As jy op Sondag gebrul en geheel en brakpan hoor, hoef jy nie bevrees pad te gee nie. Want hierdie groep geharde bikers is nie om kwaad geld uit nie, maar om te gaan loof en prys by die Bikerskerk. Die Adula Bikers Ecclesia, East Rand Church for Bikers, is 'n kerk spesiaal vir die motorfietsgemeenskap. Dit bestaan al langer as 7 jaar en het onlangs sy intrek in 'n permanente gebou in Brakpan geneem. Ons het gaan kerk hou. Tattoos, leathers en die harde teerpad. Hulle is 'n spesie van hul eie en op 'n ander planeet. Dikwels berig en vir die gewone man op straat selfs iets wat skrikwekkend. Die motorfietsgemeenskap van Adula Bikers Ecclesia, East Rand Church for Bikers, brul egter net om een rede. En dit is om die evangelie van Christus te verkondig en uit te leef. 'n Leefstyl wat volgens stigter en hoofpastoor Brett McDermott vir baie van hierdie lidmate se lewens nie maklik gekom het nie. Kerk vir bikers is nie 'n nuwe ding nie. In hierdie land seker al 40 jaar is daar kerk vir bikers. Adula Bikers Ecclesia is ons het lang gebid en lang met die Here gepraat daaroor en ons het 'n pel gehad. Gary, hy is nou oorlede. En hy het by my gekom en gesê, Brett, ek weet jy sukkel met 'n naam. What about Adula? En Adula is 'n plek waar jy ken mos die storie van Dawid en Goliat. David slay Goliath in the valley of Adullam. En dan Ecclesia. Die hoofrede hoekom ons Ecclesia gekies het, it means church. Die Adula Bikers Ecclesia het eers egter onlangs 'n permanente woning hier in Brakpan gekry. Voorheen het die gemeente aan die Oosrand rondgeskuif tussen Boksburg, Brakpan en Sells Springs. Ek is al 10 jaar wat ek saam met Brett hulle by Adula Kerk begin het en so het die kerk gegroei. En ons het almal baie lank saam met Brett gebid vir 'n grond, 'n kerk en baie graag sal ons 'n groter kerk wil hê of bou. En hoe werk dit? Moet ek aan motorfiets ry? Moet ek 'n motorfiets besit om na die kerk toe te kan kom? Ons is 'n church for bikers, okay? But we're not exclusive. Weet jy wat ons almal behoort aan die koninkryk van die hemel? As jy 'n kind van die Here is, you're welcome. Guess what? If you're not a child of God, you're welcome. Ek weet julle is ook baie betrokke by verskillende projekte, veral in die gemeenskap. Vertel vir my 'n bietjie daarvan. So, jy weet, we do what we can. Jy weet, it's not always possible. Maar ons het mense wat ons help. Jy weet, so, if there's a struggle, if there's somebody battling with something, dan doen ons dit. Jy weet, want weet jy wat, mense is down and out, regtig. Hulle sukkel. Jy kan my vrou vra en die kinders, jy weet, phone lei die hele tyd. Daar's altyd iemand wat iets nodig het. Dit is moeilik as 'n pastoor se vrou en sulke aan die einde van die dag, want weet jy wat, hy's op 24 uur. Weet jy wat, as iemand om 12 uur die aand bel en daar's 'n motorfiets ongeluk, dan gaan hy uit. Hy's een van daai mense wat daar is 24/7. Weet jy wat, dit is regtig, Brett is een van die tipe mans wat jy kan op sy knoppies druk en hy's daar vir jou. Anybody can come to him. It doesn't matter what your history is. So it was the same with me. And stand by me through sickness and health and any type of drama you've got. There's always an ear that you can talk to say, this is happening to me, that's happening to me. We're normal people. Gewone mense. Jy weet, raak jy kwaad? Yes, you do. Jy weet, trap op my en gaan jy getrap word. Dit is hoe dit is. But it's everybody's welcome, jy weet, en mense is besig om uit dinge uit te kom of in dinge in te gaan. It's just a growth thing, jy weet, dis harde werk, dis jare se werk, dis aanhoudende werk, jy weet, never give up, you can never give up. You've got to just keep doing what God has called you to do. Brett is vir die afgelope sowat 30 jaar reeds gesore biker. Hy's 'n man met 'n geskiedenis wie se lewe in 2002 'n drastiese wending geneem het. I was on the path of destruction. There's night parties en dop en motorbikes en jy weet, die een aand gaan ons uit, ek vang myself stikkend voor my eie huis. En weet jy wat, nee, die Here het ingekom. En hy het my hele lewe omgedraai. You know, it's unexplainable. It's love like you've never felt love before. And damn. Yeah, God picked me up, took me out of a hole. God's just incredible.
You know, he turned my life around. Jy praat verskriklik baie van jou vrou Lindy. Vertel vir my 'n bietjie van julle verhouding. Weet jy wat, dit is nie altyd maklik nie. Jy weet, ons is al 22 jaar getroud. It's been a rough road. We've been through some difficult stuff. Daar's daar wat ek wonder, hoe het sy by my gebly, jy weet. Sy ken my deur my dronkenskap. Sy is die ene wat my in die bed gesit het. En my gedra het en vir my gebid. Om getroud te wees met 'n biker is nie 'n gewone mens aan die einde van die dag. Dit was nie regtig So al daardie wanpersepsies wat daar is oor 'n biker, dis sommer net nonsens. Dis sommer net nonsens, ja. Nee, daar is geen hy's 'n normale mens aan die einde van die dag. Daar is nie, hulle lyk bietjie meer rof en daai tipe goed, maar aan die einde van die dag, ek dink hulle is van die sagste mense wat jy eintlik gaan kry. Wat is jou grootste wens en droom vir Adullam? Om ons eie plek te bou. Die grond moet groot genoeg wees waar ons 'n place of safety kan hê, waar ons 'n skool kan opsit, waar ons 'n place waar ons destitute mense kan invat en rehabilitate en weer uitstuur in die wêreld in. Jy weet, a place where people can know that, you know what, we can get hope there. And you know, it's this hope is spelled J-E-S-U-S. Die slagspreuk op die kerk se naambord is gelyktydig 'n aanmaning en uitnodiging. Hospital for Sinners, not a museum for saints. Dit laat ons wat anders so maklik op hulle baadjies takseer 'n bietjie nadink en nooi ons terselfdertyd uit om alle soorte mense te respekteer en selfs die vreemdstes onder ons te verwelkom.